Here Jesus, ons wil hier vanoggend aanbid as die koning van ons leven, as die koning van ons harte, die een oor wie ons in verwondering staan, die een saam die ons saam met die engele wil uitroep, heilig, heilig is die Here, die almagtige, hy wat was, wat is en wat kom. Here, ons wil saam met die engele verklaar dat U waardig is om die mag en die rykdom, die wysheid en sterkte, die eer, heerlikheid en lof te ontvang. Want die hele skepping, alles in die hemel en op die aarde, en onder die aarde en op die see, en alles wat daar is, hoort aan U. En wil vir U uitroep, of teenoor U uitroep. En U wat op die troon sit, aan die Lam hoort die lof en die eer, die heerlikheid en die kracht tot in alle ewigheid. Here, wil U deur U Heilige Gees vanoggend die woord diep in ons lewens inplant, inspreek, lewend maak. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons gaan saam lees uit Openbaring 3 uit, bekende gedeelte. Openbaring 3 van vers 14 af, ek gaan dit sommer op die bord ook sit. Is die laaste gemeente aan wie die Here skryf, of Johannes skryf, wat is Jesus wat in die woord is, so skryf aan die leraar van die gemeente in Laodicea, so sê die Amen, die geloofwaardige en ware getuie, hy deur wie God alles geskep het, ek weet alles wat julle doen, ek weet dat julle nie koud is nie, ook nie warm nie, as julle toch maar koud of warm was, maar nou, omdat julle lauw is, nie warm nie, en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitsoeg. Julle sê ons is ryk, skatryk, en ons het niks meer nodig. En julle weet nie, dat julle ellendig en beklaanswaardig is nie, arm, blind en kaal. Daarom raai ek julle aan om by my goud te koop, wat deur vuur gelouter is, sodat julle ryk kan word, en koop wit klere, sodat julle julle kan aantrek, en jylle skande, jylle naaktheid nie gesien word nie, en koop oogsalf om aan jylle oë te smeer, so dat jylle kan sien. Ek bestraf en tig elkie wat ek lief het. Laat het dan vir jylle erns wees en bekeer jylle. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek nou ingaan en saam met hom die feestmaal hou, en hy saam met my. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek saam met my op my troon laat sit, net soos ek ook die oorwinning behaal het, en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Elkeen wat kan hoor, moet luister, na wat die Gees vir die Here gesê het. Ons gaan net tot daar lees. Nou die van julle wat my ken, weet ek hou van eet. Ek geniet het om te eet. Nou die ouwe mense sal hierdie advertentie onthou, kon nie een mooie foto kry nie van die Farmer Brown hoenders, waar die man gesê het, hulle lyk so lekker, want hulle eet so lekker. Ek lyk so lekker, want ek eet so lekker. Ek wil vandag bykie praat oor eet, maar een ander manier van eet. Ek is seker dat van allemaal van ons sal redelijk makkelijk vir my kan sê, daar is ten minste een eete een jaar, waar jy geweldig uitsien, en waarschijnlijk omdat jy jouself kan oor eet. En ek vermoed vir die meeste van ons gaan dit die kers eet te wees. Nou ek wil vir jou vraag om vir jou vir 'n oomblik in te dink. Jy het nou net klaar geëet aan die kers eet. Kry daai gevoel. Die pudding, die tweede helpie is in gespot. Jy weet hoe dit voel, hy het ongemak. En as jy opstaan by die tafel en wil gaan slaap, besef jy, ek moet by skoonfamilie draai gaan. En nou stap jy skoonfamilie toe, of jy reis so toe, en as jy daar aankom, is daar weer een tafel gedek. En hulle vraag jou, eet saam. Ek dink as jy goeie wilskracht het, gaan jy so bietjie kan eet. Maar ek is baie oortuig daarvan, jy gaan nie so lekker eet, soos die eerste eet. Dood eenvoudig, omdat jy vol is, omdat jy eetlus weg is. Vrienden, in ons verhouding met die Here werk het precies dieselfde.
Want as ons nie doelbewus seker gaan maak dat ons ons honger en dors na God beskerm nie, dan gaan ons ons honger na die Here verloor. Kom, ek stel dit anders, as jy jou siel versadig met die dinge van die wêreld, gaan jy nie 'n appetit hê vir die Here en die dinge van die Here nie. Dan gaan jy jou honger en dors na die Here verloor. In ons teksgedeelte is Jesus aan die woord en hy sê hierso: "Ek weet presies wat julle doen." Nou, partykeer sal dit vir ons lekker wees om te weet die Here weet presies wat ons doen, maar partykeer is dit ook nou nie lekker as jy weet hy weet van die verkeerd wat jy doen nie. En dis in die geval van hierdie gemeente waar gewees. Jesus is besig om met die gemeente te praat. Ons moet dit baie mooi verstaan. Hy praat met gelowiges. Hy sê hier met ongelowiges in die praat. Nee, hy praat met gelowiges. En omdat ons met die beeld van eet praat of van 'n feestmaal, sê die Here vir julle, vir hulle: "Ek is deeglik bewus daarvan dat julle nie meer moeite doen om na my te honger en na my te dors nie. Julle doen nie meer moeite om na my te leef nie," sê die Here vir hulle. "Want julle het tevrede geraak met julle lewens en julle verhouding met die Here." Dis wat Jesus bedoel as hy hier sê, as hy vir hulle sê, as hy vir sê dat die lidmate sê, ons is ryk, skatryk en ons het niks meer nodig. Hy bedoel nie daarmee, hierdie ouens is ryk, so moet ons nou daaraan dink en hulle het genoeg en dit maak hulle gemaksigtig nie. Dis nie heeltemal wat hy bedoel nie. Sy aanklag hier is dat hulle nie meer in hom versadig nie, want ons kry vir koning Dawid wat regtig ryk was. Ek het nou ergens gesien hoeveel ton goud hy vir die tempel kon gee. Hy was een van die ryk mense. Sy seun was 'n bietjie ryker, maar Dawid was ryk. En tog lees ons in Psalm 42 die volgende: dat Dawid sê, soos 'n wildspok smag na waterstrome, so smag na U, o God. Ek dors na God, na die lewende God. Wanneer kan ek gaan en weer vir hom verskyn? So sien hier 'n ou wat skatryk is, materieel, maar hy het sy honger en sy dors na God nie verloor. Hy hunker met alles wat hy het na God. Die aanklag teen kerk in Laodicea is dis nie dat hulle nie te veel gehad het nie, maar die aanklag is julle het julle honger en dors na God verloor, na my verloor. Julle geloofslewe het flou geword. Daarom sê hy vir hulle later dat hulle lou is. Hulle is nie koud nie, hulle is ook nie warm nie. Hulle is lou. Jy sien vriende, as 'n ou na daai beeldspraak van Jesus luister, dan sê Jesus eintlik of jy moet vurig warm vir die Here wees of jy moet met hom niks te doen wil hê. Enigiets tussenin haat hy. Hy hou dood eenvoudig nie daarvan nie. En daarom die waarskuwing wat die Here hierso vir hulle gee. Hy sê omdat julle nie lou is nie, nie warm is nie, wat gaan hy doen? Ek gaan hulle uitspoeg. Maar nou omdat julle lou is en nie warm nie, ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. En dink dan weer, dis met die kerk wat hy praat. Dis met kinders van die Here wat hy praat, wat hulle passie vir die Here verloor het. So dit klink vir my asof dit vir die Here belangrik is dat ons erns moet maak om ons passie vir die Here en ons liefde en ons ywer en ons toewyding vir die Here lewendig te hou. Dis vir Jesus belangrik dat ons bly streef na dieper intimiteit met hom. En dat ons hierdie behoefte na meer van die Here warm moet hou in ons lewens. Jesus is nie tevrede, vriende, om net soms deel van ons lewens te wees nie. Hy vra ons alles. En hy is met niks minder as dit tevrede nie. En daarom sê hy so vir sy kinders, hy sê kom koop vir julle goud wat gelouter is, ware rykdom. Trek vir julle klere aan sodat julle naaktheid bedek kan word. Hulle self voldaan hulle verhouding met die Here en Jesus sê nee, kom maak dit reg. Smeer salf in julle oë dat julle kan sien. En dan sê hy hierdie woorde: "Ek bestraf en tug elkeen wat ek liefhet. Laat dit dan vir julle erns wees en bekeer julle." Vriende, op baie plekke in die Bybel staan daar dat die Here 'n jaloerse God is.
Hij deel ons niet met anderen. Hij soek ons alles. Want hij weet dat alleen wanneer ons om boe alles stel en ons alles vir hom gee, gaan ek en jy die lewe oorvloed hê. Ons gaan dit nie hê met 'n halfgebakte verhouding met hom nie. En hoor 'n bietjie wat motiveer Jesus. Wel, hy sê die waarskuwing is julle nie warm word nie, spoeg ek julle uit. Maar hoekom? Hy bestraf en hy tug wie? Die wat hy liefhet. Alles wat die Here doen, vriende, word gemotiveer deur sy liefde. Selfs wanneer hy ons straf, wanneer ons betugtig, is dit nie om ons so met sy hak te trap en in die grond te kry nie. Hy doen dit omdat hy vir ons lief is, omdat hy vir ons net die beste in gedagte het. So Jesus het geweet, as hierdie gelowiges hulle honger en dors vir die Here verloor, is dit tot hulle nadeel. En daarom spreek hy hulle ernstig aan en sê, bekeer julle, draai om, maak reg. En dan, wat hy soek intimiteit, en dan kom ons by die bekende versie in Openbaring 3 vers 20, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feestmaal hou, en hy saam met my. Vriende, deur die jare is dit ons nou bekende bekeringstekst, maar dit is eintlik nie 'n bekeringstekst vir ouens wat ongered is nie. Onthou, Jesus praat met sy kerk. Jesus staan voor my en jou volgende sê, ek staan by jou deur en ek klop. As jy my hoor, as jy aanhou oefen om na my stem te hoor, as jy alles gee, sal ek inkom. Ek gaan by jou wees en ek gaan saam met jou 'n feestmaal hou. Jesus wil ons alles hê. Nie net 'n bietjie nie, vriende, ons is so geneig om ons verhouding met die Here op so vlak te hê. Hy moet daar ons hou dit net genoeg in stand dat as ons onnodig het, hy daar is. En ek veroor vir algemeen. Ons verloor so maklik ons honger en dors na die Here. Die Here sê ek soek alles want ek wil intimiteit met jou hê. Ek wil jou seën met my liefde. Ek wil jou seën met my teenwoordigheid. Ek wil my hartsbegeertes in jou hart inspreek. Ek wil saam met jou aansit en 'n feestmaal hou. Ek wil saam met jou kuier. Dis die Here se hart vir my en vir jou. Baie meer dink ek is waarin ons gewind is. Ek is seker van die meeste van ons kentuie wat jy naby die Here voel. Dis mos nou lekker, as die Bybel lees, dis half opwindend, dis vir jou goed. Dis asof die Here praat. Maar ek is seker van almal van ons ken die teenoorgestelde. En dis wanneer God te ver voel. Wanneer ek Bybel lees en ek voel as dit niks maak, nie niks gebeur nie. Wanneer ek nie kontak maak met die Here nie, is dit ons lief om te sê wanneer dit vir my voel as ek in die dak vasbind. Vriende, daar is so iets soos wat hulle noem die ou kerkvaders, the dark night of the soul, wat die Here homself op gevoelsvlak van ons onttrek en ons niks beleef nie, omdat hy ons toets. Dit is nie waarvan ek hier praat nie. As ons goeie selfondersoek gaan maak, dan sal ons elke keer agterkom dat wanneer God ver voel, wanneer ons nie meer 'n honger na hom het nie, wanneer ons nie 'n behoefte het om Bybel te lees en te bid nie, wanneer ons nie 'n behoefte het om kerk toe te kom nie, dit waarskynlik een van twee redes is. Of omdat ons sonde in ons lewens toegelaat het, of dood eenvoudig omdat ons honger en dors vir die Here verloor het, omdat ons onsself vul met ander goed as met die Here. Want sien vriende, ons het met die ete as 'n voorbeeld gebruik. As jy vol geëet is, is jy nie meer lus vir ander kos. Dit is ons so. So wanneer ons nie moeite doen om ons honger en dors na die Here te bewaar nie, en ons begin onsself vul met die genietinge van die lewe, die lekker dinge, wanneer ons skatte wil by mekaar maak, wanneer ons eetlus vir die Here denk, deur die een seepie na die ander te kyk,
dan word ons meer lus vir die volgende seepie of die volgende TV-reeks. Wanneer ons ons vol eet aan rugby kyk, naweek na naweek, wedstryd na wedstryd. Wanneer ons ons vol eet in die gym, waar ons heeltyd ons spiere wil bou, of een of ander sport so, of wanneer jy jou vergryp aan kos, of as jy jou naam wil maak as hierdie suksesvolle man of vrou, of as jy jou vervulling soek in 'n ouetjie of meisie by die skool of wie jy verlief is. En so kan ek lank aangaan, vriende, as ons eetlus ons siele voed met die wêreldse dinge en die genietinge van die wêreld, dan gaan ek en jy nie meer honger wees vir die Here nie. Ons kan nie, want ons siel is gevoed met iets anders. En dis hoekom Spreuke sê in 27 vers 2, as jy genoeg geëet het, is selfs heuning nie meer lekker. Nou ons, vir ons is heuning daar nou nie, vir my sal ek hier sê, as jy genoeg roomys of sjokolade geëet het, dan is dit nie meer. As jy honger is, smaak selfs 'n bitter ding soet. Trek dit geestelik, vriende, wanneer ons tyd vir die Here lewend hou en ons nie voed met die wêreldse dinge nie, dan gaan die eenvoudigste boodskap om lees en tyd by die Here vir jou soos hemel voel. En dan gaan jy aanhou honger en dors na die Here. So vriende, hoe meer ons verhouding met die Here voed, hoe meer gaan ons appetit vir die Here wees. En die oomblik as ons ander goed inlaat, dan verloor ons appetit vir die Here en die dinge van die Here. Die oomblik wanneer ons fokus verloor of gemaksigtig word of tevrede raak of nie meer moeite doen in ons verhouding met die Here nie, verloor ons daai honger en dors na meer en dieper van hom. Kom ek gee 'n voorbeeld. Ons was nou in 'n COVID-tydperk. Ons mag nie kerk toe gekom het vir lank nie. En neem jy terug na laas jaar toe, as jy nou 'n getroue kerkganger is, dan het jy kerk gemis. Is ek reg? En na so rukkie, kom jy agter jy mis dit nie meer so baie. En vandag, ons mag nou nog nie baie wees, maar ons sukkel maar. Soos ons einde laas jaar gesukkel het, hoekom? Want hierdie ding wat vir ons belangrik is, het geleidelik nie meer belangrik geword nie. Naderhand hinker jy nie meer daaraan nie. Jy mis nader meer nie. Vriende, as jy nie lank genoeg, of as jy lank genoeg nie Bybel lees nie, gaan Bybel lees vir jou totaal irrelevant word. As jy lank genoeg nie bid nie, gaan jy dit nie meer mis nie. Gaan jou siel nie meer daarna hinker nie. So vriende, op die ou end, dit waarmee jy jou siel voed, dit waarna jy najaag, gaan bepaal waarna jy honger is. As jy jou siel voed met die dinge van die wêreld, gaan jou begeertes al meer na die dinge van die wêreld wees. As jy jou siel voed met die dinge van die Here en met die Here self, gaan jy 'n groter honger na nog meer van die dinge van die Here wees. Selfs as ons net gedeeltelik voed met die dinge van die wêreld, vriende, word ons appetit vir die dinge van die Here minder. Ons nou, as jy so 'n uur voor ete 'n lekker koppie koffie en 2 beskuitte deurjaag, gaan jy nie so honger wees. Gaan jy nie so lus wees vir die kos. Dit werk dieselfde met ons verhouding met die Here. As ons 'n bietjie ons siele voed met die dinge van die wêreld, raak ons verhouding met die Here vir ons minder belangrik. En nou sê ons teksgedeelte, Jesus wat in die woord is, as jy maar warm of koud is, maar as jy lauw is, wat sê die Here, dan gaan ek jy uitspoeg. Maar ek wil vir jou weer terugneem na wat die drijfveer van die Here is. Hy sê in vers 19, ek bestraf en tig wie elkeen wat ek lief het. Vriende, dis Jesus se liefde wat ons oproep. Ek bestraf elkeen wat ek lief het, daarom laat dit dan vir julle erns wees en bekeer julle, kyk, ek staan by die deur en klop, ek wil by julle feesmaal kom hou, nooi my net in, maak tyd vir my,
Hoor jy Jesus se hartklop vir jou? Is dit nie ongelooflik? Hy sien jou self stigtig om jou daar te kry, want hy begeer intimiteit met jou, hy begeer jou hart. Hy wil vir jou die lewe in oorvloed gee, maar hy moet jou innooi in elke fasiek van jou lewe, elke oomblik van jou lewe. Die Here wil ook nie net op 'n sonoggend tussen 9:30 en 10:30 of in die oggende daar vir 5 minute, ek weet nie hoe jy stil te al die lewe 2 ure sit te tyd. Hy wil nie net daarvan deel wees, hy wil deel wees van elke minuut van elke dag. En hoe meer jy tyd maak, hoe meer jy honger nou, hoe meer word hy deel van jou lewe. Hoor jy Jesus se uitnodiging? Maar ook sy belofte. Waarmee jy jou siel voed, gaan bepaal wanneer jy honger. Nou weer sê, as jy jou siel die hele tyd voed met sport of self doen of op die TV, dan gaan jy meer wil hê. Dan gaan jy as jou span nie perform nie, gaan dit al jou vreugde steel. As jy jou voed met besigheid of met sukses, dan gaan jy honger en dors na meer daarvan. As jy gefokus is op die regte klere en die regte kar en die regte blyplek, dan gaan dit jou fokus wees. Vriende, dit waarmee ons ons siele voed, bepaal waarna ons honger. En ek weet, ek het dit al gesê, as jy na die wêreldse dinge smag, gaan jy sukkel om te honger na die Here. Maar as jy na die Here smag, as jy vir hom tyd maak, as jy jou siel voed met sy woord en tyd met hom, gaan jy minder oor die wêreldse dinge gekla wees en meer na die Here hunker. So wat maak ons as ons ons honger na die Here verloor het? Ons maak soos ons met alles doen. Ons bely dit eenvoudig. Ons sê vir hom, Here, ons is jammer. Jammer dat ek so lui was in my verhouding met U. Jammer dat ek nie bereid is om 'n bietjie vroeër op te staan om by U voete te sit nie. En dan vat jy die Bybel en jy gaan sit by die Here en jy maak tyd vir hom en jy vra vir hom, Here, kom praat met my. Ek wil U ken, ek wil na U honger. So vriende, hulle sê 'n goeie toets of jy honger na die Here is om te vra in hoe mate begeer jy om tyd met die Bybel deur te bring. Hoeveel tyd spandeer jy met die lees van God se woord? Hoeveel tyd spandeer jy by die Here? Is jy meer opgewonde oor die seepie wat jy wil kyk as om tyd by die Here te spandeer, of oor die rugby game wat jy wil kyk, of oor jou gymwerk, of oor jou oefenry, of oor wat ook al? Wil jy met jou honger na die Here toets volg? Waar staan jy? Want as jy nie na die Here honger nie, as jy nie 'n dors het om tyd met die woord te spandeer nie, dan is dit die bewys dat jy besig is om jou siel te voed met wêreldse goed en nie met die Here nie. En dan staan die Here vanoggend voor jou en sê, ek klop, hoor, maak oop, nooi my in. Ek wil by jou kom aan sit. Ek wil met jou feestmaal. Vriende, die wonderlike is, Jesus hinker altyd meer na my en jou as ek en jy na hom hinker. Hy wil ons altyd dieper vat. Hy sal ons najaag. Psalm 23, die goedheid en die guns volg my al die dae van my lewe. As die skaapwagter wat bereik, gebuigde stap, agter die skaapie en harte om die nek vang en terugbring na die groenwy velde waar dit veilig is. Dis hoe God met ons werk. Hy sal ons altyd kom soek. Volgens staan hy voor elkeen van ons. En hy sê, ek klop. Ek wil in. Ek soek meer van jou. Spreuke 3 sê, wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Dit waarna jy smag, waarna jy die hele tyd dink, waaroor jy droom, wat die hele tyd in jou kop is, dit gaan jou hart bepaal. En as dit op die Here gerig is, dan sal jy honger na hom vermeerder, en as dit nie op hom gerig is nie, sal jy honger na hom minder word.
En vrienden, ons weet eintlik. Ek is seker af. Ek weet het. Ek ervaar dit. Dat net die Here op die ou en ons siele kan versadig. Psalm 107 vers 8 en 9, laat hulle die Here loof om sy goedertierenheid en om die sy wonderdade aan die mense kinders, want hy die dorstige siel versadig en die hongerige siel met die goeie vervul. Dis wie God is. Hy wil ons siele versadig met die water van die lewe, met die brood van die lewe. Hy wil vir ons intimiteit gee, hy wil vir ons gee dat strome lewende water uit ons lewe uitvloei. Niks vir die wêreld vir ons gee kan dit klop nie. Dis net Jesus wat ons honger en dors na hom stil. So ek wil vir jou vra, waar staan jou verhouding met die Here vanoggend? En watter mate honger jy en dors jy na hom? In die barometer, tyd in sy woord, tyd by sy voete. As jy vanoggend sê jy honger en dors na die Here, wys jou dade dit of nie? Wil jy met vir oomblik dink, wat denk jy vra die Here, jy kan jou oë toemaak, wat denk jy vra die Here vanoggend van jou om te doen? Sodat jy jou hart volkome vir hom kan oopmaak. Sodat Jesus elke area van jou lewe kan inbring. Wat is daar wat jy moet los of moet ophou doen, of wat minder aandag moet kry, omdat dit jou honger en dors na die Here vertroebel? Vra die Here om het te wys, en dan bely jy dit en jy gee dit vir hom. En die Here wil dit vir jou volgen.